nog dezelfde. Nog steeds dezelfde gordijnen. Iedere dag heeft al de plek veranderd. Sommige dingen veranderen, zelfs wanneer mensen veranderen. Ik had amper niet gekomen. Maar ik had gedacht, misschien is dat die tijd. Natuurlijk is het tijd. Ons het te veel jaren verloren om vreemdelingen te wees. Zo jullie gaan de hele dag neer als ze zit. Zo jullie niet thee of koffie of wat ding. Hij praat nou. Laatst toen we hem gezien hebben, het is kaars geworden dat we zijn. Je hebt mijn stem gekregen. Dat betekent niet ik praat bij je niet. Moet niet van hom worry nie. Hy is net let te veel goed te gou op. Ik maak nog steeds een moesje. Het is dezelfde. Ik onthoud. Je hebt het één keer verbrand. Toen zei ik dat is mijn schuld. Omdat ik te veel gelachen. Ja, ik heb baie dinge gesê destyds. Dinge wat ek sou wou terugneem. Sommige dingen verbrand je net niet. Het kleef. We blijven niet meer. Zelf na jaren. Ek weet ek het jou seer gemaak. Ek het gedink as ek jou hierna toenooi dat ons miskien kan oorbegin. Net een keer. Misschien. Maar meer niet is toen geslepen. Onthou jij tijd toen we zo aan het jacht rondlopen. Net om te gezellig. Niks bedenken. Titi van die dag veel doen. Mal. Daar is je plan ini yo. Dit is 'n raadjie aan hom. Sy het gekom om met te kom kuier, nie om te kom stil sit nie. Ons gaan net 'n bietjie loop. Ontspan, Jan. Ons hart het niet weg nie. Ons loopt net te draaien, zoals altijd.
Het is vreemd om weer hier te wees. Niks het verander nie, maar alles het. Sommige dingen veranderen nooit. Sommige dingen wacht voor jou. Iets, dat is hier reg nie. Jy het my hier net toe genooi, maar jy praat amper niks. Hoekom nou? Na al die tyd sien klei. Hoekom nou? En soms krijg je niet een tweede kans om te zeggen wat je wil gezegd hebben.
Sintle. Je hebt altijd gedink, je kan het wegstappen. Die verleren onder die grond is. Maar die grond onthou. Sintle, asseblief. Ek het nie bedoel om ons te vernietig nie. Sintle, jy ken my. Jy ken my. Ik heb jou gekend. Daarom weet ik tot wat u hier in staat is. En dat eindigt hier, vandaag nog. Jy het gebring om te dood. Ik heb je hier naartoe gebracht. Om te eindigen wat je begonnen hebt.
Sy was net hier. Ek het gesorg dat sy na jou toe kom. En jy daar sommer net so laat weggeraak. Hulle sal nie ver om. Hy gewonde bra, sal hulle stadig maak. Pyn maak mense wanhoopig en wanhopige mense maak foute. Ek wil nie weer foute hê. Ek wil haar weg hê. Verstaan jy my? Dood. Sy moet dood is. Nie wegkruip nie, dood. Dan waag ons. Pyn sal haar vinniger hier as enige koel. En wanneer sy nie oor haar skouer weer kan kykie, sal ek daar wees. Sy dink sy het weggekom. Sy kan nie eers hardloop nie. Bly by my. Moenie dood nie. Ek het nie so ver gekom om nie te kom dood nie. Jy moes weggebly het. Hoekom het jy ons gevolg? Van ek het geweet. Hy bring jy nie naartoe om te praat nie. Ek het gedink sy was my enigste vriend. En nou Dan kry sy nie die oorwinning nie. Sy is nog hier. Ons is nog hier. Sy was reg om my te haat. Van wat praat jy? Ek het haar familie verwoes. Sintlie se broer. Ek het vir die polisie gesê dis hy, terwyl dit ek was. Ek was bang. Hulle sou my vat. Hulle het hom jarelang in die tronk toegesluit. En is als my skuld. Hy het getronk vir goed wat ek gedoen het. Sy het 'n fout gemaak. Sy het 'n groot fout gemaak. As sy ding om met jou dood te maak, aan dinge balanseer, dan het sy haarself al reeds verloor. Sy is steeds hier. Sy is steeds die moeite werd om gered te word. Ek hou nie alleen laat dood nie. Nie nou nie. Nooit nie.